Is dit nie 'n mooi gesig nie? Het ek nie verskriklike oulike bure nie? Nou julle almal, om so bietjie iets van die doop te weet, lees ek sommer net so een paragraafie uit die formulier. God het in die Ou Testament al 'n ooreenkoms met Abraham aangegaan. Ons noem dit 'n verbond. Die verbond kan vergelyk word met 'n testament waarin God al sy gawes vir sy kinders gee. By die doop bevestig God dat ons en ons kinders in hierdie testament ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. Dit beteken dat hy ons Vader is wat ons liefhet en vir ons sorg. Dis die Vader. Dat Jesus ons verlosser is, ook vir elkeen van die dogters. Dat die Heilige Gees in ons woon en van ons nuwe mense maak en ons wil lei. Ek wil hier op die bord vir julle drie vrae sit. Albert, Jaco, waarop julle as ouers vir ons antwoord. Lees, kyk saam met my daar. Bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en as lidmate van sy gemeente gedoop moet word? Dis die eerste vraag. Die tweede vraag: aanvaar julle die Bybel, né? Nee? Dis daai basis, die fondament. Aanvaar julle die Bybel as die woord van God en aanvaar julle die leer van die kerk as belydenisskrifte dit vir ons verwoord as die ware en volkomme leer van die verlossing? En in die derde plek, laaste plek, beloof julle om hierdie kind in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en ook te laat onderrig? It takes a village to raise a child. Nou, so julle is die eerste linie en dan is die ouers en ons as familie, ons as vriende, ons as gemeente die tweede linie wat vir hulle gaan leer van Jesus. Maar jy het jou antwoord. Jakob, Nadia, Albert. Ons gaan eers vir die klein beertjie doop. Staan nader, Jakob. Hallo. Ja, nee. Kyk, hier is watertjies. Ooh, nee. Soos water ons skoon maak, so sê die Jesus sal hy vir ons kom skoon. So beloof die Here vanoggend as ons die water op hierdie drie se koppe sit, dat Jesus ook vir hulle verlossing beloof, wat julle vir hulle gaan leer van die wal gaan aangee. Elrie de Beer, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Goed, Nadia, Albert staan nader. Mia. Mia. Lag julle vir my? Mia Kleinhans, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Mila Kleinhans, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Staan so as gesinne by mekaar. Ek gaan so agter julle kom staan, oor julle seëngebed kom bid. Jesus, baie, baie dankie dat ek vir Jaco en Mariet, vir Elrie en vir Janai, vir u kan kom gee. Dankie Jesus dat ek vir Albert en Nadia, Leonay, Sonel, vir Mila en Mia vir u kan kom gee. Dankie dat u hierdie gesinne ken. Dankie Jesus dat u vanoggend vir Elrie kom beloof het, ek sal met jou wees. Vir Elrie beloof het dat u verlossing ook vir haar is. Vir haar twee maatjies. Jesus, dat U vir Mia en vir Mila kom beloof. Ek is met jou. Ek sal sorg vir jou. My verlossing, my kruis is ook vir julle daar. Jesus, ek bid vir hierdie ouer pare met hulle kinders. Here, ek bid vir die wye familie en vriende. Here, wil U kom sorg, wil U kom beskerm, wil U met ons, met hulle wees. Dankie dat ons dit kan vra. Nie omdat ons iets verdien nie, Jesus, omdat ons weet U genade is vir ons genoeg. U genade vir hulle, vir Elrie, vir Mila, vir Mia, is genoeg. Seën hulle. Help hulle om die regte keuse te maak. Help hulle om die bal aan te gee na hulle kinders, en dat hulle ook eendag weer, ja, vir U sal leef. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ek gaan vra dat Nelius vir ons nader staan.